Let op na die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer vir julle, kleingelowiges? Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. So basies sê hy vir ons, ons moet ons nie kwel nie. Jesus sê dat ons ook net een baas moet dien. Ons kan nie God en Mammon dien nie, jy moet besluit. Wil jy die Here dien of wil jy die Mammon dien? Wil jy deel wees van God se koninkryk of wil jy deel wees van die wêreldse dinge? Wil jy God aanbid of wil jy die wêreldse dinge aanbid? Saam met jou vriende gaan jol en gaan drink en allerhande verkeerde dinge doen. Jy kan nie vandag dinge doen en dan Sondag in die kerk gaan sit en dan Maandag dan doen jy weer die verkeerde dinge nie. So ons moet besluit, wie wil ons dien? Vir God of vir Mammon? Ons leef ook in 'n wêreld waar geld mag is. Geld is vandag alles, ja. Geld is belangrik. As jy nie geld het nie, kan jy nie kos koop nie. Jy kan niks doen sonder geld nie. So, dit is moeilik vandag om in die wêreld te leef as jy nie geld het nie. As jy nie werk het nie, het jy nie geld nie, het jy nie 'n inkomste nie. Dan kan jy nie oorleef nie, maar nog steeds sal Jesus vir jou sorg. Mense sug na geld, hulle soek, jaag aardse dinge na, alles wat geld kan koop. Almal jaag net na geld, almal jaag net vandag om geld te maak, en hoe meer geld hulle het, hoe meer geld wil hulle hê. Veral die rykes, nou offens teen die rykes, maar daar is van hulle. Daar is mense wat ryk is, wat baie suinig is, en hoe meer hulle het, hoe meer wil hulle hê, en hulle gee niks nie. Maar Jesus sê, ons moet nie so wees nie. Hy sê, kan jy in alle eerlikheid sê dat God jou baas is, en nie geld nie? So wie dien jy? Vir God of Mammon of die geld? Wat is vir jou belangriker? Die geld of Jesus? Wie vertrou jy in elk geval vir daai geld? Daai geld kom ons in elk geval van Jesus af. As Jesus nie vir jou geld gee nie, of jou 'n werk gee nie, dan het jy nie geld nie. So van waar af kom dit? Alles is van Jesus af, en hy voorsien vir jou elke dag. Hy gee vir jou elke dag. So hoekom wil jy nie die Here dien nie? Hoekom aanbid jy die geld en vir Mammon? Hoekom is geld belangriker as Jesus? En onthou, dit kan net so vinnig van jou al weggevat word. Nie dat Jesus dit wil doen nie, maar as jy aanhou om geld na te jaag en geld bo Jesus te stel, dan gaan hy dit van jou al wegvat. Dit kan vinnig gebeur. So aanbid vir Jesus, moenie jou geld aanbid en najaag nie. So moet asseblief plaas jou vertroue in Jesus, op God, en nie die wêreldse dinge nie.